guys, welcome to another episode. Today we are at NTS Scalecrons and Isabel van Rensburg is the organist here, and I'm going to hand over to her and she can tell you a little bit more about the organ. Dankie Rolf, dankie Marikus dat julle hier sou kuier en baie welkom vir julle en ook vir die luisteraars. Dit is lekker dat julle hier sou by NTS Scalecrons kuier. Ek is hier sou oralis al van 2011 af. En voor my was Janandi van Skoor, Herman Jordaan en Rian Stein orreliste hierso gewees. Ons orrel is in 1977 geïnstalleer en na meer as 30 jaar van getroue dienslewering op Sondae en deur verskeie orreliste se studiejare is die orrel einde laas jaar oorgedoen en grootskaalse werk is gedoen om 'n paar goed reg te maak wat met die jare bietjie skade gekry het en die orrel is geïnstalleer deur die SAOB orrelbouers en Werner Hurter se maatskappy Pyporrels het laas jaar vir ons gehelp met die werk aan die orrel en dit was heerlik geweest toe die orrel na 'n paar weke van geen speel nie weer 'n keer kon gespeel het. Wat vir my spesiaal is aan hierdie orrel en ook wat uniek is aan die orrel is dat dit 'n drie manuaal orrel is, maar die derde manuaal, die positief se pype sit reg agter die speeltafel en daardie pype is omtrent 7 meter weg van die ander orrelpype wat jy hierso agter sien. Dit het sy voor- en sy nadele. Die voordele daarvan is dat jy baie mooi solo registers kan speel daarmee en ek hou daarvan om barokwerke te doen waar jy 'n groot ensemble het, die Ripieno wat ek dan met daai orrelpype speel en die Concertino, die kleiner ensemble wat jy dan met die positief kan speel. Ek gebruik dan ook die positief registers in my eerste stuk wat ek gaan speel. En ja, dan so gepraat van die stukke. Ek was nog altyd baie jaloers gewees op pianiste wat die komponis Rachmaninoff se werke kan speel, want ons orreliste het geen werke van Rachmaninoff nie. En ek was so bly gewees toe ek die orrelis van Nederland ontmoet het, Reitse Smit, en hy my vertel het van die verwerkings wat hy gedoen het vir orrel van Rachmaninoff se werke en ek speel dan vir julle die prelude in G mineur. En dan ons orreliste vier ook hierdie jaar die 150ste verjaarsdag van die komponis Louis Veen. Louis Veen was die orrelis gewees van die Notre Dame kathedraal in Parys en hy het 'n groot klomp orrelwerke nagelaat en ek speel graag vandag vir julle die finale uit die eerste simfonie. Dit is 'n groot werk en dit is veral beroemd vir die melodielyn wat in die pedaal voorkom. Ek hoop julle geniet dit. So Isabel gesê het ons vandag baie lekker opgeneem hier by haar orrel wat beslis interessant is om aan gewoon te raak. Ek hoop julle geniet die konsert. Onthou om asseblief hierdie video so ver as moontlik te deel met mense wat jy ken. En as jy nie weet hoe nie, vind maar uit, dan subscribe jy, dan kan jy nie ons konserte mis nie. Ons hoop julle geniet dit en dis vir ons baie lekker, so hiermee wil ons graag aangaan.